bymekaar kan wees om U naam net groot te maak. En laat ons hier bymekaar kan wees, Here, net omdat ons U naam wil verheerlik. Amen. En laat ons hier so is, Here, om te hoor wat U vir ons wil sê. Maak ons oor ook, Here. Maak ons oor poorte ook dat ons kan luister wat U vir ons wil sê. Laat ons sien na die mens, na onsself of na die vyandse stem sal luister, Here, maar laat ons oor poorte afgesalf sal wees deur die krag van Heilige Gees, sodat ons die stem duidelik sal hoor en duidelik sal identifiseer. In die naam van Jesus, die volk van Here sê, Amen. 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 Dankie julle. Dis lekker om die Here te dien. Amen. Amen. Dis lekker om in die huis van die Here te wees. Amen. Waar is julle swaarte? Daar is hy, ek het my nog ookie vergeet nie, hier is hy, het hom, daar is hy, en as ek nou sonder my swaard gaan wees, dan gaan het nou so'n bietjie moeilik gaan, sinds moet ek eerst weer op, as so'n briefzakkie, wegraap om vir huis heilig maken, jo, dit is nou een ander snaakse woorde, wat we daar so gesê, glo ons, daar gaan een wegraap om plaas, amen, staat dit so nie oor, ja, dit staat so nie oor, ons sal weggeraak word, mits ons reg is. Daar is die, mits ons heiligmaking nastreef. Nou, ons is bezig om heiligmaking deur te werk met die saligspreking, en dis waar ons begin het, uit Matteus 5 uit, wat hy sê, salig is die wat saagmoedig is, salig is die wat arm van gees is, salig is die wat berouvol het, die wat treur. Daar, ons is besig met daai goedies. Maar nou kan ons ook op 'n stadium kom en ons is deur hierdie proses so na wonder ons maar luister, is dit werklik nodig? Dit wat ons doen, is dit werklik nodig om te leer wat is heiligmaking? Is dit werklik nodig om die woord van God te gaan bestudeer van Johannes af, dan na Matteus, Markus en Lukas af, net om uit te figure en uit te vind wat is die werklike karaktertrekke van Jesus? Ons lees baie keer die Bybel, maar dan as ons die evangelies gelees het, dan weet ons nog nie eers wie Jesus is. Want ons weet nie wat is die precieze karaktertrekke van Jesus. So ons moet ons self gaan leer. We need to educate ourselves. Ons moet die kennis self gaan insamel, om te sien en te besef, wat is dit wat Jesus is? Wie is dit wat hy is? Wat is dit wat hy vir ons werklik gedoen het? En hoe het hy dit gedoen? As ons nie dit kan besef nie, dan kan ons die heiligmaking nastrewe nie. Want heiligmaking beteken om meer en meer en meer te word soos Jesus. Dit is wat het beteken. Nou sê ek vir jy, ons glo aan die wegraping. Ons glo daar gaan die wegraping plaasvind. Ons glo die kinders van die Here, wedergebore kinders van die Here gaan op 'n stadium kom in die wêreld, dat die wat nog in die lewe is, dat hulle weggeraap gaan word, hulle gaan weggevat word, in een oogwink, gaan hulle liggame verander in 'n verheerlikte liggaam, en ons gaan na Jesus toe gaan. Hy gaan kom op die wolke, dit is wat die woord vir ons sê. Maar daar is 'n proses wat saam met dit gaan, om te verseker dat ons daar is, alhoewel ons baie keer dink, as ons eenmaal gered is, once saved, always saved, is dit nie heeltemal die waarheid nie. Want jy kan jou plek in die hemel verloor, met dit wat jy doen. Alhoewel God se genade gehand oor jou uitgestrek is, het ons nog steeds die keuses om te maak, om hom te dien in gees en in waarheid. Ons maak elke dag keuses, en ons neem besluite wat 'n impak het in ons lewens. Positief of negatief, dit maak die saak nie. Daar so is konsekwensies aan verbonde aan die besluite wat ons maak. Nou neem ons verkeerde besluite. Op daai stadium dink ons dit is die regte is, maar later kom ons agter want dit is die grootste fout wat ek in my lewe gemaak het. Hoekom het ek die fout gemaak? Omdat ek God nie geken het in die saak. As jy God geken het in die saak en jy het na God se stem geluister en gedoen wat hy gesê het jy moet doen, en nie jou eie kop en jou eie welis en begeertes gevolg het nie,
sal jy nie die verkeerde besluit nie. Verstaan ons, verstaan ons dit? Ons kan nie verkeerde besluite neem as ons elke besluit onder God se wil sit en elke besluit wag vir 'n antwoord van God af. Ons maak planne, en ek was ook so gewees, ons maak planne, en as hy planne wat ek gemaak het nie ten uitvoer kan kom nie, of daar iets is wat my planne boikot, dan wil ek my toys in die kort uitgooi. Dan raak ek so boos op myself, want hoe durf die persoon of die omstandighede of die situasie nou kom en my planne wat ek nou het, my planne nou boikot. En dit het vir my jare gevat om te besef, maar dis nog steeds God se hand wat oor my lewe is. As ek 'n sekere ding wil gaan doen en ek kom nie, ek kom daar gebeur elke keer iets wat ek nie kan doen nie, is daar 'n rede voor dat daar iets, gebeur. Daar's 'n rede voor dat dit nie tot vervulling kan kom. Net so met die beloftes wat God vir ons gee in sy woord. Ons kan nie op die beloftes staan as ons nie die beloftes ken. In al die beloftes wat God gee vir ons, dat hy sê vir ons, as jy sal ek. Hy sê dit vir ons, hy sê as jy sal ek. Hy sê, ek laat jou dood, ek geef jou dood en lewe. Dit is jou keuse. Maar ek vra jou, kies lewe, want dan sal die lewe oorvloed hê. En jy sal die ewige lewe hê. So wat moet ek en jy doen? Ons moet 'n keuse maak. En hoe ons die keuses maak, bepaal hoe ons verder gaan in ons lewens. En selfs met dit is met elke keuse wat ons maak, die besigheidsmense, die keuses wat hulle maak, het die reaksie wat daarna plaasvind en te hulle moet dan tevrede wees en ek moet tevrede wees met die keuse wat ek gemaak het. Of die regte keuse of die verkeerde keuse is, maak nie saak nie, die gevolge daarvan is 'n werklikheid, dit is 'n werklikheid. As ek opstaan en ek begin die dag sonder die Here, kan ek nie die Here kwalik neem as my dag nie reg uitwerk soos wat ek graag wil hê dit moet uitwerk nie, want ek het dan die dag begin sonder die Here. As ek gaan slaap in die aand en ek sluit nie my dag af, onthou die Here is die hele tyd by ons, maar ek sluit nie my dag af met die Here nie, dan kan ek nie 'n rustige nagrus hê nie. Hoekom nie? Want die Here is nie daar nie. Hoor mooi wat ek sê. Dit is keuses wat ons maak, dit is besluite wat ons neem. Wat maak dat ons nader aan God kom of laat ons wegtrek van God af of laat ons nie eers weet waar ons kom. Dit is elke besluit wat ons neem, is ons veronderstel om onder God se gesag te staan, daai besluit dan te neem en dan vir God vra of dit die regte antwoord is, die regte keuse is wat ons gaan doen. En onthou, as ons bid, dan is daar drie antwoorde op 'n gebed. Dit werk soos 'n robot. Dit is ja, die groene, dis nee, die rooie, en die nou, jy wag 'n bietjie, dit is oranje een. Dit is ja, nee of nie nou. Dit is een van daai drie. En ons moet leer, en ek het partykeer dink nog sukkel met dit om te aanvaar as die Here sê nee of as hy sê nie nou nie. Maar ons, omdat ons in 'n samelewing is wat baie vinnig is, in 'n eeu is wat baie vinnig is, wat dinge baie vinnig gebeur, het ons nie tyd om te tok oor besluite en ons wil die besluite vinnig neem. Maar dan neem ons die besluite sonder dat ons God in ag neem, omdat ons bang is vir die nee of die nou nie antwoord, dan doen ons maar in elk geval wat ons graag wil doen. En dan begin ons nou opslip in ons lewe en ons begin foute in die goed maak. Nou as ons die foute in die goed in ons lewe maak, dan begin ons wegtrek, stadig maar seker, in ons verhouding met die Here oor die algemeen. Dan mis ons die pad van heiligmaking. Nou sê ek weer, ek wil vanaand met u praat oor heiligmaking en wegraping. Want die een kan nie sonder die ander ene gebeur nie. Verstaan mooi, die een kan nie sonder die ander ene gebeur nie. As jy nie heilig lewe nie, gaan jy nie deel wees van die wegraping. Die wegraping gaan plaasvind. Of ons nou dit glo, al dan nie, dit maak dit nie minder die waarheid. Jesus het gesterwe vir my en vir jou, sy bloed het gevloei sodat ons verlossing kan hê en uit sy liggaam is uit mekaar het gebreek en sodat ons genees kan word. Deur sy wonde is daar vir ons genesing. Of ons wil aanvaar of dit so is en of ons dink dit is onwaar, dit maak nie dat dit minder waar is. Dit maak nie dat dit minder gebeur het nie, dit is nog steeds daar.
So ek kan in my daaglikse lewe kan ek besluit om God nie te ken nie. Dis nie te sê dat hy nie daar is. Dit maak hy nog steeds daar, ek kies nie om sekere dinge te doen sonder hom. Kom ons gaan so, ons kyk na die huwelik. Baie van ons in die huwelik neem besluite sonder om die eggenoot of die eggenoot te raad leer. Met ander woorde, die mans neem besluite sonder die vrouens en die vrouens neem besluite sonder die mans en dan is daar chaos as daar by die huis gekom word en hy besluite is geneem. Is dit nie so? Okay, dan sit net ek wat dit. Alright. So dan sit net ek wat besluite neem sonder Antoinette of net Antoinette wat besluite neem sonder my. Dit is dieselfde soos wat dit werk in die gees. Ons het nodig om besluite saam met God te neem. Selfs die besluite wat ek en Antoinette neem as 'n huwelikspaar, as man en vrou, moet ons neem saam met die Here. Want partykeer gebeur dit so dat as ons 'n besluit moet neem, as ek 'n besluit moet neem en ek praat met haar en ons bid saam daaroor, dan hoor sy mooier en beter as ek, want ek het my eie wil en my begeertes en my drange in my om hierdie ding te laat sien gebeur. Dan wil ek nie so lekker luister aan die stem van die Here nie. Dan kom aan toe net, dan sê sy vir my, maar sy voel, die gees is hier binne, as ek dit praat met haar, laat dit so en so moet gebeur, nie so soos wat ek wil hierdie moet gebeur. En dit het my lang gevat om dit so te doen, maar ek is ek met ons steeds daar. En net aan die kant toe omkom. Wegraping vereis heiligmaking. Hebreërs 12 vers 14. Hoe kan ons heiligmaking nastreef? Die heel eerste ding wat ons kan doen, is ons gaan gaan en sê, Hebreërs 12 vers 14 sê, jaag die vrede na met allemaal. En die heiligmaking waar sonder niemand die Here sal sien. Nou die ding werk so, as jy nie vrede het in jouself nie, kan jy heiligmaking nastreef. As jy nie vrede het met die persoon langs jou, of die persoon wat jy mee praat, of die persoon wat oor kan die pad bly, of jou buurman, of so, dit maak die saak nie, dan gaan jy nie heiligmaking kan nastreef. Want jy gaan eers vrede in jou hart kry, wat alle verstand te bowe gaan, en dan sal die heiligmaking proses verder gebeur. Ons sal sien in Matteus 5, sal ons sien, salig is die, of geseend is die, blessed be the peacemakers, die vredemakers. Ons moet vrede maak waar ons ook al gaan. Dan sal ons hê binne in ons vrede wat alle verstand te bowe gaan, sodat maak nie saak wat met ons gebeur nie, ek nog steeds weet wie ek is in die Here. Weet jy wie jy in die Here? Ek vra jou, weet jy wie jy in die Here? As jy nie weet nie, dan is dit nou die tyd om te gaan uitvind en uitfigure wie is jy in die Here. Dan is dit tyd dat jy jou Bybel moet vat en daai swart moet gaan bestudeer om te sien wie is jy werklik in die Here. Wat is dit wat ek en jy kan doen op die aarde? Wat is dit wat ons kan doen? Ons het 'n voorbeeld gehad, Jesus Christus. En hy gaan so ver en hy sê, julle moet nie bekommerd wees nie, wat ek gedoen het en nog meer, dit sal julle doen. Jesus het so baie wonderwerke gedoen, Jesus het so baie dinge vir mense gedoen, dat het nie in die woord alles opgeskryf kan word, maar die boeke sal te min gewees, die papier sal te min gewees wat hy gedoen het. As elke daad van hom moes neergeskryf geword het. Nou sukkel ons om vir onsself te bid, ons sukkel om vir ons familie te bid, ons huisgesin te bid, ons sukkel om vir ons kinders te bid, want hulle is nou so stil, dit help nie om vir hulle te bid nie. Ons sukkel om vir ons kerk te bid, ons sukkel om vir die dorp te bid, ons sukkel om vir ons land te bid. Sodra ons iets nodig het, dan bid ons daarvoor. Maar as dit nie my direk raak nie, dan worry dit my nie. Ons sukkel om te bid vir reën, want ons kan na 'n kraan toe gaan en ons kan die kraan oopmaak en daar kom water uit. Ek praat oor die algemeen. As jy nie naby aan die aarde al gelewe het of tot 'n
tot 'n goddelike besef gekom het dat ons 'n lewensbron water nodig het op die aarde, soos wat ons 'n lewensbron van God af nodig het, die stroom van lewende water wat uitvloei, kan ons nie besef ons het dit nodig nie. As ons dit nie besef nie, kom ons agter ons het dit nodig nie. As ons elke dag kan kom na die kraan toe en die water oopdraai en daar is water, hoekom moet ek bekommerd wees dat daar nie water gaan wees nie? Tot jy op 'n punt kom, want as jy die kraan oopdraai vir 2 weke lank, is daar nie water. Dan begin jy besef, iewers is iets fout. Ek het dit wat jy uit die kraan uitkom, het ek baie nodig. En met God werk dit dieselfde. Ek moet besef wat ek nodig het. Al het ek nie, en wat is die waarde van dit wat ek reeds kry, al het ek nie nou 'n gebrek aan nie. Hoekom is dit vir ons nodig om 'n gebrek aan goed te kry, voordat in seer te kry en deur werklikwaar hel op aarde te gaan, voordat tot ons nie buig voor die Skepper? Baie van ons moes eers onder op die grond gewees het, onder in die slangdams gewees het, daar heeltemal onder, waar ons niks meer verder kon gedoen het. Dan draai ons eers ons oog op na die Here, en ons vrou vir ons oog op, en ons slaan met oog op na die berg en die vrou, waar sal my hulp vanaf kom? Amen. Hy sê maar in elk geval, daar is ons die heiligmaking het nie, hy sê en die heiligmaking waar sonder niemand die Here sal sien. Met andere woorde, as jy nie heiligmaking nastrewe nie, dan sal jy nie Jesus Christus sien nie. So ons moet dit nou maar net baie mooi verstaan. Die volgende punt wat ek wil sit, en dit gaan wees in, hy sê na wedergeboorte, met ander woorde, nadat jou siel gewederbaar is, volg 'n daaglikse bekering. Wat beteken dit? Jou siel het binne jou is gewederbaar, jy het tot wedergeboorte gekom, jy het 'n nuwe skepsel geword die binnekant, jy is gevul met die Gees van God. Dan kom daar 'n daaglikse bekeringsproses. Dit beteken elke dag moet jy jou bekeer van jou sondige natuur, van die dinge wat jy doen wat nie vir God af is nie, van die sonde wat God haat. Dan moet jy kom en jy stap op 'n pad. Bekering beteken ek stap op 'n pad, ek kom tot 'n sonde besef, ek stop dit daar, bely my sondes, ek verklaar dat ek dit nie weer gaan doen nie. Ek draai 180 grade om daarvan af en ek vat die hand van my Here en ek stap op pad saam met hom weer verder. Want hy is die enigste een wat my kan help om die dinge wat ek gedoen het te kan los. Dit is en dit gebeur daagliks. Dit wat daagliks is ons in 'n samelewing, is ons in die wêreld wat vol sonde is. Ons doen sonde, ons het sondige gedagtes, ons het sondige reaksies, ons het sondige goed wat uit ons mond uitkom en ons het sondige liggaamstaal wat uit ons uitkom. En dit is daai tipe goed wat ons moet bely. Elke dag moet ons dit bely en ons moet dit voor God lê en ons moet tot bekering kom van dit wat ons gedoen het. Dit is wat dit beteken. Ons het nodig om gewederbaar te word, ons het nodig om elke dag tot bekering te kom. Sê maar dit is maar net die begin van die verlossingswerk. Daarna volg heiligmaking. Hy sê kom ons kyk na 1 Petrus 1:15-16, hy sê, maar soos hy wat julle geroep het, heilig is, moet julle ook in julle lewenswandel heilig wees. Hoekom? Hy sê, omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. Die God wat ons dien is heilig, ek en jy moet dit besef. Hy is die allerheiligste. Hy is so heilig, dat toe voordat sy Heilige Gees uitgestort was oor die aarde, en die Jode 'n tabernakel vir hom gebou het, was daar 'n plek gewees in 'n tempel, en in die tempel 'n plek wat genoem was die allerheiligste, wat God se teenwoordigheid daarso was. Hy sê, wees heilig, want ek is heilig. Selfs die priester wat 1 keer 'n jaar vir 'n kort rukkie daar ingegaan het, moes 'n reinigingsproses deurgegaan het van tussen 7 en 14 dae om daar te kan ingaan, want hy moes homself skoonmaak en offers gee vir al sy sondes. Anders was dit so gewees as hy in daai voorraad van die voorhangsel verby gegaan het en hy het in die allerheiligste gekom, was die teenwoordigheid en die heerlikheid van God so groot, dit is so groot dat sonde nie daar kan staan nie. En as die priester vol sonde was, dan het hy gesterwe. Hoekom? Want sonde kan nie met die teenwoordigheid van God staan bly. Dit is wat daar so is. Nou sê hy, wees heilig, want ek is heilig. Hy sê, maar soos hy wat julle geroep het heilig is, ons moet verstaan, die God wat ons dien is heilig. Hoe kan jy 'n heilige God se naam laster?
ons se naam uiteindelik gebruik. Hoor mooi wat ek vra. Hoe kan ons sy seun Jesus Christus se naam gebruik as 'n skelwoord? Hoe kan ons sy naam gebruik as 'n kragwoord? Hoe kan ons in die naam van Jesus Christus die spot dryf met die krag van God en mense kantig uit die dode uit laat opstaan en dit op sosiale media plaas? Hoor julle mooi wat ek sê? Dis dinge in die wêreld wat vandag gebeur. Dieselfde is as jy daar kom en daar is sekere spuitgoed wat hulle doen of daar slange wat hulle mee werk of wat ook al dit is wat hulle moet doen, hulle doen dit in die naam van Jesus. Dis Gods lastering, dit is wat dit is. Jy gee dat die Heilige Gees daai werk gedoen het, maar dit is nie die Heilige Gees nie, dis 'n gees ja. Maar dis beslis nie die Heilige Gees nie. Daar's 'n rede hoekom die Gees van God genoem word die Heilige Gees. Want hy kom van die Heilige Skepper af. Hy kom van sy Seun, die Heilige Jesus Christus af. Dit is daarso. Nou kom ons sê dit is die Heilige Gees. Die Gees wat heilig is. Wees heilig, want ek is heilig. Amen. Is jy heilig? Is jy heilig? As jy sê jy dien die Here, is jy heilig? Ek sê vir jou, jy moet heilig wees. Want God sê ek is heilig, so jy moet heilig wees. Wees jy heilig, want ek is heilig. Stap jy die pad wat jy veronderstel is om te stap en hou op om my naam te beswadder, hou op om my naam te laster met jou doen en jou laat en met die dinge wat jy sê, selfs met die dinge wat jy dink. Hou op om God se naam te laster. Hou op om die mense om jou die kans te gee om die lewende God se naam deur die modder te kan sleep of te kan sê, want as jy die Here dien, wil ek nie die Here dien nie. Want dan gee jy die mens die wederregtelik die reg om die God wat jy sê jy dien te laster. En God gaan nie daarvoor staan nie. Luister mense, hy gaan nie daarvoor staan nie. Hy is heilig. Daarom, ons wat hom dien, moet heilig wees. As God vir jou sê in sy woord, die woord van God is Heilige Gees geïnspireer. Ons stem almal saam daarmee, ja? Ons stem saam daarmee. As hy vir jou sê, met Jesus Christus se eie woorde, as hy vir jou sê, jy moet jou medemens vergewe. Enig iemand wat teen jou gesondig het of jou te na gekom het, moet jy vergewe. Want dan sal jou Vader wat in die hemel is jou ook vergewe. Dan is dit hoe dit werk. En as hy dan kom en hy sê, maar as jy die mense wat jou te na gekom het en onreg aangedoen het, nie vergewe nie, sal jou Vader wat in die hemel is jou ook nie vergewe nie. Nou dit maak nie of ons daai stukkie nou bid of nie bid nie, of ons dit lees en of ons dit uittipeks in die Bybel, dit maak dit nie minder 'n werklikheid en minder waar nie. Hoekom moet ons dit doen? Hoekom moet ons vergewe? Want onvergifnisgesindheid en onvergewensgesindheid kom vreet die binnekant in ons soos 'n stuk kanker ons uitmekaar uit. Soos 'n virus, 'n siekte wat ons uitmekaar uitskeer. Laat selfs ons gedagtes nie meer op die regte plek kan wees nie, laat ons van ons koppe wil afraak. Dit is wat dan gebeur. En die ergste van alles is, as jy iemand nie wil vergewe nie, is dit so goed as jy vat 'n bottel supermetrien is 'n redelike sterk gif, of kom ons sê niergif, of maak nie saak wat se gif nie, as jy gaan drink uit bottel gif en jy verwag dat die persoon vir wie jy nie wil vergewe nie, dat hy moet doodgaan. Wie is die een wat daaronder lê? Jyself. So nou sê ek vir jou, wat gaan jy daaromtrent doen? Dis deel van die heiligmakingsproses. Jy moet leer om mense te kan vergewe, want jy kom elke dag op jou knie en jy vra God om jou te vergewe. Maar jy vergeet dat as jy iemand vergewe nie, hoe gaan God jou vergewe? Hy gaan nie teruggaan op sy woord nie. Wat hy wel sê is, hy sê as jy jou sondes bely teenoor die Here, as jy jou sondes bely, hy is getrou en hy is regverdig
om jou sondes te vergewe en jou vry te spreek van alle ongeregtigheid. Hy sê dit vir ons. Hy sal dit doen. Maar hy sê ook vir ons, as jy niemand daai persoon nie wil vergewe nie, dan gaan jou hemelse Vader jou ook nie vergewe nie. Waarom gaan jy dan? As God jou nie, as God my nie vergewe vir dinge wat ek elke dag doen nie, dan is ek ook op pad jou nie. So vir my is dit beter, luister mense, vir my is dit beter dat die Here my help en ek was nie so nie. Glo my, ek het nie iemand vergewe nie. Ek het nie iemand vergewe nie. Die Here moes hier binnekant kom en hy moes hier die ysterhart wat hier binne was uitgeruk het en vir my hart van vlees gegee. En totdat ek tot die besef gekom het, beter ek vergewe die mense. Want dit gaan net vir my tot voordeel wees. Maar ek kon dit nie doen sonder die krag van God wat lewend gemaak was en geword het hier binne in my. Want dit is net deur die krag van die Heilige Gees wat ek en jy die vermoë sal kry om iemand te kan vryspreek of om vir iemand te kan goed doen. Dit is almal wat dit kan gebeur. Hy sê wees heilig want ek is heilig. Kom ons gaan kyk daar 2 Petrus 3 vers 14. Hy sê daarom geliefdes terwyl julle hierdie dinge verwag, beywer julle dat julle vlekkeloos en onberispelik voor hom bevind mag word in vrede. Daar kom vrede nou weer by. Hy sê, beywer julle dan, wat moet ons verwag? Ons moet die goedheid en die guns van God verwag. Ons moet die wederkoms van God moet ons verwag. Ons moet verwag dat ons vervolg gaan word. Ons moet verwag dat die wêreld ons gaan vervloek. Ons moet verwag ons gaan teëspoed kry. Maar hy sê daar, ons gaan dat helaas as jy moet. Hy sê, ons sal vrede hê. Hy sê, in 'n ander plek in die woord sê, ons sal vrede wat alle verstand te bowe gaan. Hy sê, maar nou sê vir ons daar so, hy sê, julle moet julle beywer, ons moet daaraan werk, om vlekkeloos en onberispelik voor hom gevind te word. Ons moet voor God kan staan sonder vlek. Sonder vlek. En skitter, skitter, skoon wit. Onberispelik sê, onberispelik kan ons voor God gaan staan, dan is ons reg vir die begrawe. Dan is ons reg om die volgende lewe tegemoet te kan gaan, saam met ons Skepper. As ons nie so is, gaan dit nie so gebeur. Dan gaan ek en jy die hemel mis. Ons kan nie sê, once saved, always saved. Ons het nodig om elke dag te lewe, asof Jesus nou gaan kom. Ons moet in elke geval elke dag lewe, asof ons môre nie meer gaan wees. Want elkeen wat sterwe, het gedink hy sal môre oggend nog sien. Elkeen wat deur die nag sterwe, het gedink hy gaan môre oggend weer sien. En ek en jy sien die lig en ons haal nog asem net deur die genade van God. Hy sê weer vir u, wegraping vereis heilig maak. Ons moet lewe om God in die regte stand teenoor God te wees elke oomblik van die dag. Maak jy saak wat die mense sien. Solank ek reg is met die Here, nou weet ek, ek is ok, hy sal hy fights fight, hy sal hy geveg te veg. Wees heilig, want ek is heilig. Amen. Amen. Die mense wat my gaan help met die nagmaal, kom vooruit.